storms in my lewe. Mag ek jou asseblief iets vertel oor die storms in 'n mens se lewe? Daar's 'n storm in my lewe en vandag sê ek: Goeiemôre my storm. Maar ook sê ek: Goeiemôre Matteus en goeiemôre Markus daar in die Bybel. Daar is nie 'n verhouding of 'n huwelik wat nog nie deur 'n storm getref is nie. Niemand kan vir my na 30 of 50 jaar sê, huwelik sê dat daar nie 'n stormagtige tye was of is nie. Dat daar geen winde en storms gewaai het wat gedreig het om jou in 'n ander rigting te laat inslaan nie. Jy ken ook storms. Dat die nattigheid van die reën nie gedreig het om 'n demper op jou geloof te plaas nie. Ons moet weet en leer hoe om storms in ons lewens te hanteer. Is daar dalk 'n storm in jou lewe besig om te woed? Dalk 'n storm wat jou moedeloos, negatief en depressief maak? Dalk 'n finansiële storm in jou loopbaan, werk of jou siekte? Of dalk 'n huweliksstorm? Indien wel, dan is daar 'n vraag wat ons onsself as Christene moet vra, maar ook die antwoord moet kry oor hoe om dit stop te sit. Hierdie storm in jou lewe, wat dink jy, waar vandaan kom dit? Wie se skuld is dit, dat daar so 'n storm oor jou woed? Is dit dalk as gevolg van wat iemand anders gedoen het? Dalk jou man, jou vrou of jou kinders? Het jy dalk in jou storm gebid en ervaar God hoor jou nie? Of dalk ervaar jy God wil jou nie hoor nie? Wat dink jy? Kan dit dalk die duivel wees wat 'n storm oor jou en in jou lewe gebring het? Kan dit dalk wees dat jou geloof dalk beginne wankel het? Of dalk heeltemal verdwyn het? Wel, as jy die waarheid wil uitvind, is daar net een persoon wat jou kan help, en dis jyself, niemand anders nie. Net jyself. Die Here wil jou help, maar die Here verlang en verwag gehoorsaamheid van jou. Jesus ken jou hart baie beter as jyself. En Jesus weet ook dat jou hart is die skelmste ding wat bestaan. As jy dus 'n einde aan jou storm wil bring, is daar maar net een manier om dit te doen. En dit is God se manier. Luister nou mooi en onthou. Van waar jy is, tot waar jy wil wees, sal daar 'n hele rit storms in jou lewe kom. Maar weet, dat daar niks is, wat jou vinniger na God toe trek, as 'n storm nie. Kom ons kyk na Bybelse storms en vergelyk dit dan met vandagse storms in ons eie lewens. Want die woord is daar om ons te leer, te lei, te reg te wys, en ook te vertel van Jesus se liefde. Matteus 14 vers 22. En Jesus het dadelik sy disippels gedwing om in die skuy te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant terwyl hy die skare wegstuur. Iets om te vra. Hoekom het Jesus die disippels gedwing om in die boot te klim en sonder hom vooruit te vaar? Ja, Jesus het hulle gedwing om in die skuy te klim. Somtyds het God nodig om ons te dwing om terug te keer na Jesus en verder in ons geloof lewe te beweeg. Partykeer het ons so 'n comfort zone in 'n gemaksone geval en ontwikkel dat as God ons nie dwing nie, ons nie verder sal groei nie. Onthou altyd, God het jou nie gered om jou te los soos wat jy is nie. As jy gemaklik raak in jou gemaksone, raak jy maklik afvallig, en dan is jy meer afvallig as iemand wat teruggeval het. Kom ons hoor wat sê Matteus in 14 vers 23. En nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in eensaamheid te bid, en toe dit aand geword het, was hy daar alleen. 'N vraag wat ek myself dan vra is, nadat Jesus op die berg gebid het, was het nog lig. Maar Jesus vertoef op die berg tot diep in die nag.
Hoekom? Wel, die Here het doelbewus die disippels in 'n storm ingestuur, sonder dat hulle dit geweet het. Hy het sy rug op hulle gedraai, sodat hy kon gaan bid. Vir party mense voel dit asof hulle voor dwaalmans deur staan as hulle bid. Dit voel asof hulle gebede teen die plafon vasland, soos baie mense sê. Vir party mense voel dit asof God sy rug op hulle gedraai het. Party mense voel dit net God hoor hulle net nie. Somtyds, as dit vir jou voel asof God sy rug op jou gedraai het, weet dan dit, dat hy draai sy aangesig na sy Vader om jou ontwil. Jy weet nie wat die toekoms vir jou inhou nie. Jy weet nie wat ander kan die berg lê nie, maar hy weet, en hy tree alreeds vir jou by die Vader in. Matteus 14 vers 24. En die skuit was al in die middel van die see, geteister deur die golwe, want die wind was teen hulle. In die animos, a violent agitation, is a agitasie, is a baie sterk wind gewees. En Markus stel het so daar in Markus 6:47, en toe dit aangeword het, was die skuit in die middel van die see, en hy, Jesus, alleen op die land. En hy het gesien, dat hulle swaar kry met die roei. Jy sien, Jesus het het gesien, want die wind was teen hulle. Nou vraag myself, het Jesus geweet die disippels gaan 'n storm beland, toe hy hulle gedwing het om in die boot te klim? Het Jesus die disippels se boot gesien en gesien wat met hulle in die storm gebeur, daar waar hy op die land gestaan het? In die Romeinse tyd was die vierde nagwaak tussen 3 en 6 uur in die volgende oggend. Dit beteken, die disippels was omtrent 9 ure al op die water. Weet jy, hoe lank 'n storm op see na 9 ure voel? Weet jy hoeveel tyd het jou geloof om ongeloof te word in 9 ure? Weet jy hoe rigtingloos kan jy word in donkerte op die see in 9 ure? Weet jy, hoe kan jy God betwyfel en bevraagteken in 9 ure se tyd? Hulle moes gedink het, seker het Jesus 'n fout gemaak. Het Jesus regtig gesê, ons moet in hierdie rigting gaan? Was Jesus seker, ons moes vannag op die see gaan? Jesus weet alles, het hy nie geweet, hy gaan 'n storm wees nie? Vir watter sonde word ons dan gestraf, kon hulle gedink het. En geniet die Here hierdie pyniging van ons. Al hierdie vraag kom op tydens 'n storm, want die duiwel wil hê dat jy God moet bevraagteken. Dit wat jy deurgaan, verstaan jy nie noodwendig nie, en dit maak dalk nie sin nie. Maar God weet hoekom jy deur jou storm moet gaan. Jesus se hart was saam met hulle, net soos dit altyd saam met jou is. Jesus het presies geweet hoe bang en benoud hulle in die storm was, net soos Jesus vandag ook weet hoe bekommerd jy in jou storm is. Toch doen Jesus niks om hulle krisis in die storm te verminder nie, en is dalk hoe jy ook vandag voel. As dit wel die geval is, dan kan ons tereg vra, hoekom nie? Want Jesus doen nooit iets voordat sy eie tyd aangebreek het nie. Jesus se tyd is sy tyd. Precies soos daardie dag, toe het aand geword het, was Jesus alleen op die land, en het gesien dat die disippels swaar kry met die roei. Wys my, wie kry nooit die wind van voor nie? Daar is nie 'n storm wat God se oë van jou swaar kry kan verberg nie. Daar is nie 'n situasie, 'n seer kry of 'n verlies wat jou uit God se sig en hand kan neem nie. God kyk deur elke storm en hy sien jou pogings om uit hierdie storm uit te kom. Maar God se tyd is sy tyd. Die disippels het egter aangehou roei, al het hulle die wind van voor gekry. Anders het hulle geweet, gaan hulle sink en definitief sterwe. Matteus 14:25 en 26. Ook Markus 6. Maar in die vierde nagwaak het Jesus na hulle gekom,
al wandelende op die see. En toe die disippels hom op die see sien loop, word hulle ontsteld en sê, dit is 'n spook, en hulle het geskreeu van vrees. Jesus wat as 'n spook aangesien word, wou by die disippels in die storm verbygaan. Hoekom wou Jesus by die disippels verbygaan, by hulle verbyloop, as hy weet en sien hoe swaar hulle in die storm woed? As Jesus weet hoe bang hulle is, as Jesus weet hulle het uit pure vrees gesê, vannag sterf hulle, en nou nog die groot skok van 'n spook op die water, maar Jesus wil by hulle verbygaan, hy wil by hulle verbyloop. Jy kan ook maar gerus hier ietsie inlas, en gerus hierdie vraag aan Jesus vra, my liewe Vader, is dit nou 'n goeie tyd om by u disippels verby te gaan, by hulle verby te loop? U maak al die moeite om na hulle op die water toe te loop, nou net om by hulle verby te gaan, hoe nou? En net soos in jou storm, sal God jou ook antwoord. Luister baie mooi, ek gaan het stadig sê, soort jy weet wat God gesê het, en ook vandag aan jou sê, ek het vir hulle gesê, hulle moet oorvaar na die ander kant toe. Geen storm maak my 'n leenaar nie. Geen storm sal my woord tot niks maak nie. Geen storm sal my ontneem van my integriteit nie. Wat ek sê, sal op my tyd gebeur, al word jy nat in jou storm. Partykeer kom maar 'n storm op ons pad, ja, ons sal nat en moeg aan die ander kant kom, maar ons sal veilig arriveer, want God het klaar gesê, ek kry jou aan die ander kant. Kan jy verstaan, as jy in 'n storm gewikkel is, God sê, ek kry jou aan die ander kant. Hy sê nie, gaan jou gou optel en laat vlieg tot die ander kant nie. Nee, jy gaan maar aan, ek kry jou aan die ander kant. Jesus het die disippels se boot van die bergtop af dopgehou. Jesus het ongetwyfeld vir hulle gebid met die oog op 'n manifestasie wat hy, Jesus, aan hulle sou gee van sy heerlikheid as God by hulle verbygaan. Wanneer God homself aan mense openbaar, dan gaan hy by mense verby. Lees het maar gerus ook aan Exodus 33 vers 19 en 22 en 1 Konings 19 vers 11. As Jesus langs die disippels op die water wil verbygaan, dan is dit nie dat hy by hulle wil verbyloop en hulle aan hulle lot oorlaat, of dat hy hulle nie sien nie, en of dat hy hom nie aan hulle steur nie. Hy wil juist vir hulle wys dat hy God is en homself aan hulle wil openbaar. Het jy al ooit gevoel God loop verby jou? God is ver van jou, God hoor jou nie, God wil nie luister nie, God antwoord nie gebede nie. Dink jy nie dit mag dalk wees dat Jesus homself vandag opnuut aan jou wil openbaar nie, waar jy in jou storm sit nie? Oordink bietjie hierdie paar gedagtes. Was jy al ooit in so 'n groot krisis wat jou heen en weer slinger? En te midde van hierdie groot krisis wat jy in sit, kom daar nog 'n groter krisis ongevraag op jou afgestorm, wat jou baie bang en benoud maak en in vrees laat lewe. Jou storm mag dalk iets soos finansies, ongeloof, verkeerde fondasiebouwerij, jou oë van Jesus afhaal, of ontkenning dat het so is. Dalk is het haat, siekte, dood, egbreek, of wat ook al die storm is. Het jy al ooit so'n krisis ervaar, dat jy wens, ek was eerder dood? Wat sien jy in jou storms, in jou krisistye? Sien jy ook soos die disippels somtijds 'n spook, 'n gees of iets soortgelyk? Kan het dalk wees dat jy so met die tyd saam onbewustelik jou oë van Jesus afgehaal het en net na hom roep as jy in 'n stormkrisis beland of hulp nodig het? Is dit dalk moontlik? Kan dit waar wees? Kan het wees? Of dalk na God verwys as die man daarbo?
God is nie die man daarbo nie. God is God, heilig, soeverein, wat net luister as jy moed opgegeet, of dalk soos baie mense sê, ek het gou 'n skietgebed opgestuur, so asof God luister net luister as jou skietgebedjie opgaan. Nee, God verlang 'n verhouding met jou, wat eg en opreg is. Of jy sê, ek het dit nou vir God gegee, nou is dit God se probleem. Is nie God vir die probleem veroorsaak het nie, dis jy. God wil jou help en hy wil vir jou wys, ons gaan die probleem oplos, ek is al reeds aan die ander kant. Dis baie beslis nie wat die disciples in hulle storm gesê het nie. As 'n mens eerlik is, dan kan jy jouself vra, lewe ek werklik in 'n egte en opregte liefdesverhouding met Jesus Christus? Ja, antwoord dit. Wat dink jy? Dink God van die antwoord wat jy so pas gegee het. Die doel van 'n storm is soort jy sterker daaruit sal kom, soort jy gereed sal wees wanneer die volgende een kom. Jy kan nie bekostig om swakker uit 'n storm te kom as wat jy ingegaan het nie. God laat ook toe dat sekere storms ons Christene tref, want ons gaan sekere aspekte en facette van Godse karakter ontdek, sy vermoë en sy getrouheid in 'n storm agterkom, wat ons nooit sou besef het terwyl ons in die sonskyn gestaan het. Matteus 14 vers 27 en 28. Jy kan dit ook sien na in Markus 6 vers 50. Jesus het vir hulle gesê, toe hulle dink hulle sien 'n spook, wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie. Ek is hier. En Petrus antwoord om en sê, Here, as dit u is, beveel my om op die water na u te kom. En al wat Jesus gesê het, net een woord. Jesus sê, kom. Petrus klim toe van die skuit af en hy loop op die water na Jesus, om na Jesus te gaan. Ek vraag myself, hoeveel disciples openbaar dieselfde geloof as Petrus toe Jesus sê, kom. Net Petrus tree in geloof op, as hy sê, Here, as dit u is, sê vir my, ek moet op die water na u toe kom. Beveel my om op die water na u toe te loop. Al die ander manne staan vasgenaal en oorbluf, bevrees en bang, nat en koud. Die storm nou vergete, want al hulle aandag is nou op Petrus, wat oorboord wil klim en hulle almal weet hy kan nie swem nie. Weet jy, natuurlike storms is van korte duur nie. Droogte gaan verby, vloede gaan verby, peste gaan verby, korona gaan verby, ag aarde toch, maar die storms in jou lewe wat opgekom het omdat jy ongehoorsaam aan God is of was, sal net vererger en erger en meer intens word. En dit sal nie ophou woed nie, voordat jy nie aan die Here gehoorsaam is nie. Want 'n natuurlike storm is nie soos jou eie persoonlike storm nie. Jou erge storm is nie 'n storm van die duivel nie, maar wel 'n storm wat deur God opgewek is, sodat jy sal besef jy kan nie in rebelsheid saam met hom wandel nie. Jy weet presies wat die oorsprong van jou storm is, wat dalk nou in en om jou woed. As daar 'n storm woed, as gevolg van ongehoorsaamheid, kan jy maar vergeet om daar uit te kom, deur aan die Here beloftes te maak, of tiendes te gee, of bietjie geld te saai, of 'n pakkie vleis te saai. Net gehoorsaamheid in geloof, soos Petrus aan die Here wie sê, kom, sal jou storm in gehoorsaamheid laat bedaar. En dan sien ons daar in Matteus 14 vers 29, al wat Jesus vir Petrus geantwoord het, kom. En Petrus klim toe van die skuit af en hy loop op die water om na Jesus te gaan. Yes, man, dink dit 'n oomblik. Kan dit dalk wees dat ek geestelik doof en blind geraak het, en nie Jesus se stem herken as hy vir my ook sê, kom, ek is hier, moenie vrees nie, kom. Maar as ek Jesus werklik ken,
kan dit dalk wees dat ek ook soos Petrus vandag reg voor die Here Jesus staan. My oë in sy oë. Weet hy is teenwoordig. Weet hy is alomteenwoordig. Weet hy is by my. En dan my oë weer na my storm draai en dan in vrees reg voor Jesus sink. Is dit nie maar ook die probleem met ons ook nie? Twyfel in ons storms en krisisse. God het hierdie storm gestuur, nie die duivel nie. Te veel Christen in die wêreld is geneig om die duivel te bestraf vir elke storm in hulle lewe, of vir elke storm met ander mense se lewens. Alle forme van ongehoorsaamheid is 'n vorm van hoogmoed en rebellie. En God sê dat rebellie gelykstaande is aan heksery. Dink net 'n oomblik. Wat gebeur met Petrus se geloof nadat hy op die water na Jesus geloop het en nou reg voor Jesus te staan kom? Verstaan die volgende baie mooi, nê? Petrus vol geloof klim van die boot af. Petrus se oë bly net op Jesus se oë gevestig. Hy sien hy staan bo op die water en hy begin loop na Jesus op die water. Hy ken Jesus en hy loop in geloof in 'n storm op die water na Jesus. Hy hoor Jesus. Hy is 'n disipel van Jesus. Hy kan aan Jesus raak. Wat sou jy sê? Is dit geloof? Ek sou sê, dis nou baie groot geloof. Die ander disipels, wat van hulle? Hulle kyk in verwondering hoe Petrus nou ook op die water loop. Geen geluid van enige iemand van die boot af nie. Behalwe ongeloof oor wat hulle voor hulle sien gebeur. Hulle sien dit gebeur en nog steeds kan hulle nie glo wat hier aan die gebeure is nie. En dan kyk ons na Matteus 14 vers 30. Maar toe hy, Petrus, die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my. Ek weet ek en jy het ook geloof in God. Ja, ons glo. En ons het Jesus aangeneem. Die vraag wat ek myself egter vra is dit. Hoe lank hou ons geloof in krisistye en in storms? Hoe lank? Hoe lank het die gelowige Petrus se geloof daardie spesifieke nag gehou toe hy voor Jesus staan? Hy kon eintlik aan Jesus raak. En toe? Toe draai Petrus sy oë weg van Jesus af en hy kyk weer na die groot golwe en die sterke wind. Petrus geloof duur plus minus 2 minute. Dit is die 2 minute wat hy geloop het op die water na Jesus toe. In geloof op pad, bo op die water na Jesus, het Petrus geen vrees nie. Petrus loop op die water met sy oë op Jesus gevestig. Petrus staan reg voor Jesus en toe draai sy oë weer na die wind en die golwe en toe word hy weer bang. En toe trap hy 'n gat in die water. En wat gebeur toe? Hy sink, want hy kon nie swem nie. Dis hoekom hy toe skree. Here, red my. Weet jy wat nie? Al voel jy. Jy wil nie glo wat ek nou gaan sê nie. Sê God, dis die waarheid. God is by ons in ons storms. By ons in ons krisisse. By ons ook in ons ongeloof, al glo ons dit nie. Jesus sê vandag vir jou ook in jou storm. Ek is by jou. Vat my hand. Maar die vraag wat soos 'n paal bo water staan, glo jy dit werklik? As jy dit werklik glo, sal jou storm bedaar en gaan lê. As jy saam met Jesus terug in jou eie geestelike bootjie klim. Nog voordat jy bid, nê, weet God alreeds wat jy gaan bid. Voordat die disippels in die moeilikheid was, was Jesus Christus al op pad. Voordat jy na God begin soek, het hy jou alreeds opgesoek. Voordat jy begin verdwaal het, het God jou ruitverwysings gehad. Dankie Here Jesus, vir u liefde vir ons. Amen. Vader, in die naam van Jesus,
wil ek vandag opnuut baie eerlik bely. Ongemerk het ek van u weer af weggedwaal. Vergewe my asseblief. Leer my om my oë net op u te vestig en daar te hou binne in my storms. Dankie dat u my persoonlik roep deur my storm. Dankie dat u self die storm nou sal laat bedaar en Jesus sê opnuut vir jou en vir my. Ek is by jou, in jou, om jou, altyd teenwoordig. Ek maak storm stil op my tyd, want ek is God. Amen.